kinders se name, Sion en Leben. Dis baie unieke name. Vertel my wat daar agter is asseblief. Sion, ja, ons het nogal ons wou eers die ons eerste seentjie Ruben noem. Ja. Maar toe dink ons het nog nie regtig die Here kans gegee om ons te sê wat die naam is. En toe bid ons 'n tydjie en ons vra vir die Here, hy moet die kind se naam gee. Toe sê hy vir ons Sion. En toe sê ek soos nee, dit maak nie sin nie. Dis 'n berg. Maak nie vir my sin nie. En toe sê ek half toe glo ek nie vir 'n tydjie dis die naam en toe vra ek weer vir die Here asseblief bevestig het die kind se amper hierso. Bevestig het die kind se naam moet Sion wees. En wat so amazing is toe vat hy my na Psalm 132 toe waar Dawid nogal sê ek sal nie my oë laat rus voor ek nie 'n rusplek vir u gevind het nie. Ah. En die vers daarna sê en die rusplek het ek gevind in Eufrata in die velde van jaar beteken jaarsveld. En die vers daarna sê en die rusplek se naam is Sion. My hemel. Toe weet ek okay, luister, maak op jou ore, die naam is Sion en selfs met lewe en wat beteken lewe, dis net op 'n supernatuurlike manier na ons gekom. So dit is baie interessante naam. Ek weet mense vra altyd vir ons oor die name van die kinders. Maar hoe oud is hulle nou? Sion is 19 maande en Leben is 5 maande. Slaap jy al? Nee. Ja. Ek was volgende half 3 wakker. Presies hoe jy voel. Ek kon nie daar slaap nie. Jou kinders, almal wat in die entertainment wêreld is, ons weet nou al, jy hou maar jou kinders weg van goed af. Jy wil hulle so natuurlik as moontlik, so gewoon, kan die mense nou maar sê, as moontlik, gesond as moontlik groot maak. En daai spotlight, daai kalklig, is nie altyd 'n goeie ding vir kinders nie. Hoe maak 'n mens, hoe maak julle? Weereens, ek ons vat dit soos dit kom, ons is nie ouens wat, veral my vrou is 'n baie private mens ook, en ek eer dit van haar, ek is baie lief vir haar daarvoor, want ek kon nie so wel 'n vrou gekry het wat van die kalklig hou. Maar Annetjie en ek is al saam van skool af, so sy het met my al gegroei deur alles. Julle ook? Ja, ons is van so start 8 af saam. Mense sê altyd dit werk nooit nie. Dit werk. My werk het ook nog. So ja. Ja, so ons verkies ons kinders nie in die kalklig te hou nie. Soms gebeur dit, jy kan dit weer eens 'n keer nie, maar dit is nie my vrou se altyd, dit is nie hulle werk hier, dis nie haar werk hier, dis my werk. So ek moet in hierdie bedryf wees. Dis nie jou lewe nie, dis jou werk. Glad nie. En ja. Die hardste ding is elke persoon het 'n opinie en sekere mense se opinies kom ongelukkig in koerante. Hulle die mag van pen om te skryf wat hulle wil. Ja. So ons verkies om ons kinders eerder privaat hou tot hulle self kan besluit hulle wil. Ja. Kyk, jy's natuurlik die hele land vol, die hele tyd. Jy's op en af, op en af. Optredes die hele plek vol. Hoe kry mens daai tydjie om kwaliteit tyd by die huis te spandeer? Ja, vir ons is dit moeilik en ek weet vir baie paas daar buite is dit ook baie moeilik. Ek is nogal baie keer min by die huis. Veral nou met hierdie liefling ding is ek nogal 'n maand dis 30 shows, so ek is heeltyd weg. Ja. Dit is nogal moeilik. Ek mis my kinders, sê voel 'n bietjie mis hulle groot word, maar Annetjie is 'n wonderlike ma, sy is fantasties, sy weet presies wat sy doen. En ja, ek weet regtig met 'n antwoord hier, want ek voel bietjie partykeer skuldig omdat ek so min by die huis is. So dit is my nogal 'n seer saak, maar ons sal dit... Sal 'n mens ooit nie skuldig voel nie? Kom ons sê nou eerlik met mekaar. As 'n gesonde, ordentlike pa, wil jy die hele dag heeltyd ek wil by hulle wees en ek wil sien hoe word hulle groot, al maak hulle partykeer mal. Prakties. Partykeer, jy is nie 'n slegte pa as jy partykeer net wil werk toe gaan en sê kom ek gaan rus by die werk eerder nie. Ja. Maar dit is my, ek wil ook hulle sien groot word. Ek wil klomp, ek wil ook vir hulle leer. So dit is my partykeer hardste dat ek dit nie sien nie, maar ek dink ons het al tyd in my lewe kom wat ek dit sal beleef. Ja, ja. En dit is nou daar, maar ek sal dit graag meer wil beleef saam met hulle. Dit klink asof jy baie goeie grondslag het. Jou eie pa. Mm. Wat jy by hom geleer? My eie pa is 'n wonderlike man. Hy het my nog altyd geleer van kleins af. My pa is baie lief vir mense en baie lief vir mense wat swaar kry en so het nogal oorgedra oor my. En hy het altyd gesê mense moet altyd nederig bly want jy het altyd jy is nooit beter as iemand anders nie. Ja, jy is al, ek weet nie hoe reg om te sê nie, maar my pa het my reg van nederigheid geleer en te leer om plat op die aarde te bly en net te onthou wie jou God is. So ek dink dis die belangrikste wat ek ooit my pa geleer het. Is dit daai goed wat jy vir jou kinders eendag wil gaan leer ook? Ja, dit is ek dink is die belangrikste les om te besef dat jy eintlik net jy is nie so belangrik wat jy dink jy is nie. Mm, absoluut. Soos elke ander ou. Absoluut.